Visapiškumas, bet jie iš šono. Dankie, Here, dat ons dit maak kan ken. Dankie, Here, dat ons 'n beeld kan vorm van U as 'n arendwyfie wat haar kinders beskerm. As 'n hen wat haar vlerke oor haar kuikens sprei. Want Here, so gee ons uitdrukking aan iets wat ons eintlik nie regtig kan beskryf nie. Ons gebruik maar net 'n beeld om die sorg en die liefde vir ons te probeer beskryf. Gee Here dat ons in dankbaarheid weer gaan dink waar ons staan en dat ons besef daar is vir ons nêrens heen in hierdie wêreld as om terug te keer na U toe. Want by U, Here, vind ons lewenswysheid. By U vind ons beskerming. By U word ons versterk en gevoed. Ja, ook in die brood van die lewe. Amen.